Geliefdes, ons sit ons reeks preke uit die Romeine brief voort en ons lees vanoggend uit Romeine hoofstuk 4. Ons teksgedeelte is die eerste 5 verse van Romeine 4 en ook die laaste 4 verse. Romeine 4 van vers 1. Wat moet ons nou sê was die geval met ons stamvader Abraham? As Abraham op grond van sy dade vrygespreek is, dan het hy rede gehad om te roem, maar nie by God nie. Wat sê die skrif? Abraham het in God geglo en God het hom vrygespreek. 'n Arbeider se loon word nie vir hom as 'n guns gegee nie, maar as iets wat hom toekom. Maar die mens wat nie op wetsonderhouding staat maak nie, maar wat glo in hom wat die goddelose vryspreek, hy kry die vryspraak deur sy geloof. So sê Dawid ook dat die mens geseënd is wat deur God vrygespreek word buite wetsonderhouding om. Geseënd is die mense wie se oortredinge nie gestraf word nie en wie se sonde vergewe word. Geseënd is die mens vir wie die Here die sonde nie toereken nie. Het hierdie uitspraak oor wie geseënd is net betrekking op die besnedenis of ook op die onbesnedenis? Ons sê weer, deurdat Abraham geglo het, het God hom vrygespreek. Wanneer het dit gebeur? Toe hy reeds besny was of toe hy nog onbesnede was? Dit was nie toe hy besnede was nie, maar toe hy nog onbesnede was. Hy het die besnydenis as 'n teken ontvang. Dit is 'n seël wat bewys dat God hom vrygespreek het, deurdat hy geglo het toe hy nog onbesnede was. Die doel daarmee was dat hy die vader sou wees van almal wat glo, al is hulle nie besny nie. Hulle word dus ook deur God vrygespreek, deurdat hulle glo. Ons voorvader Abraham sou ook die vader wees van die besnedenis, wat nie besny is nie, maar ook glo, soos hy geglo het, toe hy nog onbesnede was. Dit is trouwens nie omdat Abraham die wet van Moses onderhou het, dat aan hom en sy nageslag die belofte gegee is, dat hy die wêreld as besitting sal ontvang nie, maar omdat hy vrygespreek is, deurdat hy geglo het. As mense deur wetsonderhouding deelgenote van die belofte sou kon word, sou die geloof sy betekenis verloor het en die belofte sy krag. Dan lees ons verder van vers 21 af. Hy was ook ten volle daarvan oortuig dat God mag het om te doen wat hy beloof het. Deurdat Abraham geglo het, het God hom dus vrygespreek. Dat hy vrygespreek is deurdat hy geglo het, is nie net ter wille van hom opgeteken nie, maar ook ter wille van ons wat vrygespreek sal word, ons wat in God glo, wat vir Jesus, ons Here, uit die dood opgewek is. Hy is vanweë ons oortreding oorgelewer, en hy is opgewek, sodat ons vrygespreek kan word. Liewe broeders en susters en kinders in die Here, sover het ons al baie duidelik in hierdie reeks uit Romeine gesien, dat ons deur ons geloof alleen, deur Christus alleen gered word, en nie deur ons eie verdienste of dade nie. In hierdie brief bou Paulus een argument op die ander. En daarom moet ons telkens eers kyk waar ons in die brief staan met die argument wat Paulus voer. Daarvoor is dit nodig dat ons sal terugkyk in die brief en ook vorentoe kyk om te sien waarheen die verkondigingslyn van die brief op pad is.
Dit sal soms soos herhaling klink, maar ons kan hierdie goeie nuus nie genoeg hoor nie. Martin Luther het glo gesê, ons moet dit elke dag hoor, want ons vergeet dit elke dag. Veral ook as ons voorberei om aan die tafel van die Here aan te sit, moet ons die evangelie weer hoor. Ons het nou al gehoor dat die tema aangekondig word in Romeine 1 vers 17. In die evangelie kom juis tot openbaring dat God mense van hulle sonde vryspreek, enkel en alleen omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan, elkeen wat deur God vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. En dit was van Genesis af al so. En daarom skryf Paulus ook in Romeine 3, maar nou het die vryspraak deur God waarvan die wet en die profete getuig in werking getree. Dit is die vryspraak wat nie verkry word deur die wet te onderhou nie, maar deur in Jesus Christus te glo. God gee dit sonder onderskeid aan almal wat glo. Almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus. Ook hier sien ons dat dit vryspraak is waarvan die wet en die profete getuig. Met ander woorde, die Ou Testament het dit al geleer. Dit is bevestiging dat die Ou Testament nog nooit verlossing deur wetsonderhouding of goeie werke verkondig het nie, maar verlossing deur in God te glo. En geliefdes, as ons oor hierdie dinge dink, is dit belangrik om te begin waar die Bybel begin. Die feit dat ons almal sondaars is, wat die dood verdien. Alle mense is te sondaars, verdien om vir ewig verdoem te word en het verlossing nodig. Dit geld vir Ou en Nuwe Testamentiese gelowiges. Nou ons eerste gedagte is gewoonlik, hoe kan ek verlossing verdien by God? Wel, ons is so sondig, ons kan nie ons verlossing verdien nie. En die blye boodskap is ook, ek hoef nie. Hieroor is ons teks ook baie duidelik, maar die mens wat nie op wetsonderhouding staat maak nie, maar wat glo in hom wat die goddelose vryspreek, hy kry die vryspraak deur sy geloof. Ons het 'n verlosser, Jesus Christus, wat alles vir ons in ons plek verdien het. Ek kan dus niks van my kant af doen om gered te word nie. Ek moet net glo in hom wat hierdie verlossing moontlik gemaak het. As ek eendag voor die poorte van die hemel staan en daar word vir my gevra, waarom moet jy hier binne toegelaat word, dan sal ek nie kan sê, omdat ek so 'n goeie mens was nie. Nee, dan is die enigste antwoord, omdat Jesus Christus ten volle en volkome my verlos het. Ek is 'n sondaar, maar Christus het daarvoor betaal. Hy het my met sy bloed gekoop. Daarom en daarom alleen kan ek die koninkryk van God beerwe. Op grond van sy genade alleen. Vanweë die verlossing deur Jesus Christus alleen. So die Ou Testamentiese gelowiges moes vooruitkyk na die verlosser, die Messias, wat gebore sou word om hulle te verlos. Ons as Nuwe Testamentiese gelowiges kan terugkyk op die verlosser wat reeds gekom het om ons te verlos, Jesus Christus. Maar ons is nie mense wat net terugkyk nie. Ons kyk ook vorentoe, want ons verwag die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Jesus Christus red ons sonder verdienste uit genade. Ek hoef nie God se geregtigheid te verdien nie.
My Here skenk dit aan my. Hy het dit vir my verdien. En hierdie begrip geregtigheid speel 'n baie belangrike rol in die Romeinebrief. In Romeine 1 vers 17 staan daar in die ou vertaling, want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar uit geloof tot geloof. En ons teks verwys ook daarna. Maar die mens wat nie op wetsonderhouding staat maak nie, maar wat glo in hom wat die goddelose vryspreek, hy kry die geregtigheid of regverdiging of vryspraak deur sy geloof. En die geregtigheid van God beteken hier die geregtigheid wat God aan jou gee. Dit beteken om voor die Here te staan as een wie se skuld betaal is, om regverdig gemaak, vrygespreek voor God te staan. Hoe kry ons deel aan hierdie geregtigheid, hierdie vryspraak? Alleen deur geloof in Jesus Christus. Die woord sê, want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar uit geloof tot geloof. Dit beteken van begin tot einde net deur geloof, geheel en al net deur geloof. En daarom vertaal die nuwe vertaling dit met, in die evangelie kom juis tot openbaring, dat God mense van hulle sonde vryspreek, enkel en alleen omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan, elkeen wat deur God vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. Ja, dis geloof wat ons aan Jesus Christus bind. En daarom sê Romeine 1 vers 17 ook, elkeen wat deur God vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. Of anders gestel, wie geregverdig is deur die geloof, sal lewe. En ons teks sê, maar die mens wat nie op wetsonderhouding staat maak nie, maar wat glo in hom wat die goddelose vryspreek, hy kry die vryspraak deur sy geloof. En Romeine 4 vers 13 bevestig dit. Dit is trouwens nie omdat Abraham die wet van Moses onderhou het, dat aan hom en sy nageslag die belofte gegee is, dat hy die wêreld as besitting sal ontvang nie, maar omdat hy vrygespreek is, deurdat hy geglo het. Ja, dit is die vryspraak wat nie verkry word deur die wet te onderhou nie, maar deur in Jesus Christus te glo. God gee dit sonder onderskeid aan almal wat glo. En geliefdes, Paulus moet dit deur die hele Romeinebrief herhaal, want hy het geleef in 'n tyd waarin mense gedink het, ek word gered deur die wet van God te onderhou. En ek moet dit ook in hierdie reeks preke omtrent 10 keer sê in elke preek, want ons lewe ook in 'n tyd waarin mense nog steeds dink, ek moet myself red deur die wet van God na te kom. Ons lees ook aan die einde van Romeine 4, van vers 22 af, deurdat Abraham geglo het God hom vrygespreek. Dat hy vrygespreek is deurdat hy geglo het, is nie ter wille van hom opgeteken nie, maar ook ter wille van ons, wat vrygespreek word, ons wat in God glo, wat vir Jesus ons Here vir wie Jesus ons Here uit die dood opgewek is. Hy is vanweë ons oortredings oorgelewer, en hy is opgewek sodat ons vrygespreek kan word. En dit is wat die nagmaal ook elke keer aan ons bevestig. Hy is vanweë ons oortredings oorgelewer, en hy is opgewek sodat ons vrygespreek kan word. Geliefdes, maar hoe werk dit met Ou-testamentiese gelowiges? Soos byvoorbeeld Abraham, wat eeue voor die geboorte van Christus gelewe het. Baie mense dink dat God se plan van redding in die Ou Testament verskil van sy plan van redding in die Nuwe Testament. Baie dink in die Ou Testament moes jy die wet van God sorgvuldig gehoorsaam om gered te word. Maar in die tyd van die Nuwe Testament hoef jy net in Jesus te glo vir verlossing. Hulle dink voor Christus se menswording is jy gered deur die werke van die wet.
Maar na sy menswording word jy deur geloof en genade alleen gered. En hierdie siening is natuurlik heeltemal verkeerd. Redding deur wetsonderhouding word glad nie in die Ou of die Nuwe Testament verkondig nie. Van die begin af was redding deur geloof en genade alleen. Maar in die Ou Testamentiese volk van God dan nie van altyd af op wetsonderhouding staat gemaak vir verlossing nie. Nie onthou. God het eers sy wet formeel aan Moses gegee ongeveer 2400 jaar na Adam. So vir 2400 jaar was daar nie 'n formele wet om na te kom om gered te word nie. Alleen geloof was nodig. Natuurlik was dit bekend wat reg en verkeerd was in God se oë voordat die wet gegee is. Romeine 2 sê immers van vers 14 af, want wanneer die heidene, wat geen wet het nie, van nature die dinge van die wet doen, is hulle vir hulle self 'n wet, al het hulle geen wet nie, omdat hulle toon dat die werk van die wet in hulle harte geskryf staan, terwyl hulle gewete saamgetuienis gee en die gedagtes mekaar onderling beskuldig of ook verontskuldig. Moord word byvoorbeeld al in die tyd van Adam veroordeel, as Kain vir Abel vermoor. En Abraham het ook in hierdie tyd gelewe, die tyd voordat die formele wet gegee is. God het sy wet aan Moses gegee, eers omtrent 430 jaar na Abraham se besnydenis. Vir eeue na die skepping was daar geen formele wet nie, maar God het 'n basiese idee van reg en verkeerd elke mens se hart geskryf. Maar waar het hierdie idee dan vandaan gekom dat jy jouself kan red deur wetsonderhouding? Soos wat die Fariseërs in Jesus se tyd en in Paulus se tyd geglo en verkondig het. Liefdes, ons moet mooi verstaan. Hierdie dwaling word nie deur die Ou of die Nuwe Testament verkondig nie. Nee. Die dwaling het begin in die tyd na die ballingskap en het veral tussen in die tyd tussen die Ou en die Nuwe Testament posgevat. Hierdie tyd vanaf die Ou Testament afgesluit is, tot wanneer Jesus gebore is, was omtrent 400 jaar lank. En in die tyd het die Jode die idee van redding deur geloof alleen al hoe meer laat vaar. En toe Jesus gebore is, was die idee van redding deur wetsonderhouding al goed gevestig. Daarom was die Here Jesus ook so krities teenoor die Fariseërs. Hulle was die sogenaamde kenners van die Ou Testament, maar hulle het nooit die ware boodskap van redding deur geloof alleen begryp nie. En daarom het Paulus ook so 'n stryd gevoer teenoor die Judaïste, wat steeds aan die werke van die wet vasgeklou het. In ons teks sit Paulus God se manier van vryspraak, wat deur die Jode van sy tyd verwerp is, uiteen. En hy gebruik Abraham as voorbeeld, wat meer as 400 jaar voordat God die formele wet aan Moses gegee het, geleef het. Hy gebruik Abraham as voorbeeld, want hy was die Jode se stamvader. En die Jode het juis vir Abraham voorgehou as een wat gered is, nie omdat hy geglo het nie, maar vir wat hy gedoen het, soos wat hulle verkeerdelik beweer het. Paulus skryf in ons teks, wat moet ons nou sê was die geval met ons stamvader Abraham? As Abraham op grond van sy dade vrygespreek is, dan het hy rede gehad om te roem, maar nie by God nie. Wat sê die skrif? Abraham het in God geglo en God het hom vrygespreek. 'n Arbeider se loon word nie vir hom as 'n guns gegee nie,
maar is iets wat hom toekom. Maar die mens wat nie op wetsonderhouding staat maak nie, maar wat glo in hom wat die goddelose vryspreek, hy kry die vryspraak deur sy geloof. Hier haal Paulus uit Genesis 15 vers 6 aan wat baie duidelik sê, en hy, Abraham, het in die Here geglo, en die Here het hom dit tot geregtigheid gereken. Hoe kon die Jode dit vir eeue mislees? Dit staan tog so duidelik daar, van die begin af. Ja, ook gelowiges in die Ou Testament soos Abraham is nie op grond van hulle dade vrygespreek nie, maar deur hulle geloof in God, wat eeue later sy seun, die Messias, sou stuur om vir hulle sondes te betaal. Geliefdes, maar daar is meer. Baie mense redeneer, Jesus Christus het vir my sondes betaal, en nou is ek gered. En omdat ek gered is, hoef niks te verander nie. Aan my manier van lewe, my manier van dink, my manier van dinge doen, hoef niks regtig te verander nie. En daarom brei Paulus self ook gereeld daarop uit, op wat dit beteken om my dankbaarheid tot eer van die Here te lewe. En die Romeinebrief is ook so geskryf. Die eerste 11 hoofstukke gaan oor hoe Christus ons verlos het, en dat ons alleen deur genade gered word. En dan van hoofstuk 12 af, beskryf Paulus dan hoe dat dit ons lewens beïnvloed. En hy skryf dit nie net aan die Romeine nie. Hy skryf ook byvoorbeeld aan die Kolossense in hoofstuk 2, dat hy bid dat hulle tot eer van die Here sal lewe deur net te doen wat God verlang. Uit dankbaarheid daarvoor dat hulle uit genade gered is. Hy skryf daar, mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Met blydskap moet julle die Vader dank wat julle geskik gemaak het om deel te hê aan die erfenis wat vir die gelowiges wag in die ryk van die lig. Kom ons kyk na die kenmerke wat in Kolossense 2 genoem word, wat daar ook in ons lewens behoort te wees. Omdat ons uit dankbaarheid poog om tot eer van die Here te lewe. Die eerste kenmerk van so 'n lewe is deur net te doen wat God verlang. Nie wat ek wil nie, maar wat God wil hê. Ek sal ook nie dinge doen wat God nie wil hê nie. Dinge wat hy verbied nie. En dit stel ons elkeen voor die vraag, wie is die baas van my lewe? Wie het seggenskap oor my lewe? As 'n mens na my lewe kyk, wat sien hulle? Iemand wat hom deur sy eie sondige begeertes laat lei, of iemand wat net doen wat God verlang? Verdere kenmerk waarvoor Paulus bid by die Kolossense is, mag julle vrugte dra deur goeie werke. Hoe vrugbaar is my lewe? Kan almal aan my geloofsboom sien die vrugte wat by die geloof pas? Of moet hulle ook maar tussen die blare rondkrap om te sien of ek 'n vrugteboom of 'n suurplant is? 'n Volgende kenmerk van iemand wat tot eer van die Here leef en net doen wat hy verlang, is dat hy toeneem in kennis van God. Hy leer God al hoe beter ken deur sy woord en deur sy gees. Hoe langer hy met God saamleef, hoe beter leer hy hom ken. Groei u nog in kennis van God? Of het u geloofslewe dalk gestagneer? Ken u God vandag beter as 10 jaar gelede en as 'n jaar gelede?
Wat doen u om te groei in kennis van God? Sonder om jou in sy woord in te grawe en sonder om met God te lewe, is dit onmoontlik om God beter te leer ken. Elke erediens en elke katekisasieklas en elke huisgodsdiens en elke Bybelstudie en elke binnekamer geleentheid moet ek sien as nog 'n geleentheid om te kan toeneem in die kennis van God. 'n Verdere kenmerk van iemand wat tot eer van die Here lewe, uit dankbaarheid vir die verlossing in Christus, is dat hy volhard, dat hy eindtyd aanhou, nie uit eie krag nie, maar uit God se krag. Daarom bid Paulus ook, mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. In alle omstandighede. En dan nog ook geduldig daarby. Wanneer dit goed gaan en wanneer dit swaar gaan. Wanneer dit baie goed gaan en wanneer dit baie swaar gaan. Is ons 'n bron van hoop vir so baie mense in ons land wat alle hoop laat vaar het? Of is ons ook maar deel van die klaarkousbrigade? Bring ons hoop met ons doen en dink en sê, deur in alles op ons almagtige hemelse Vader, die skepper van hemel en aarde, te vertrou. Die laaste kenmerk van 'n lewe wat God eer, waarvoor Paulus bid, is, met alle blydskap moet julle die Vader dank, wat julle geskik gemaak het, om deel te hê aan die erfenis wat vir die gelowiges wag in die ryk van die lig. Geliefdes, dit is waaroor die hele eerste deel, eerste 3/4 van die Romeinebrief gaan. God wat ons geskik gemaak het om deel te hê aan die ryk van die lig. En daarom kan ons ook met dankbaarheid, al is ons sondaars, volgende Sondag by lewe en gesondheid aansit aan die tafel van die Here. Hierdie dankbaarheid gaan oor in blydskap. Leef u elke dag dankbaar bly dat God u wat 'n sondaar is, geskik gemaak het om deel te hê aan die erfenis wat wag vir die gelowiges in die ryk van die lig. Hoeveel van hierdie dankbaarheid en blydskap is sigbaar in u lewe? Hoeveel daarvan is net 'n gevoel? En hoeveel daarvan gaan oor in dade? Daar is baie maniere om God te dank. Jy dank God deur jou werk te doen asof vir hom, deur blymoedig te wees in alle omstandighede, deur mee te leef met ander wat swaar kry, deur te bid en Bybel te lees en eredienste by te woon, deur liefdesdienste te doen. Daar's te veel maniere om op te noem. Liefdes, ons sal eendag deur ons Here Jesus se soenoffer aan die kruis en sy opstanding uit die dood in die nuwe Jerusalem aansit by die feesmaal van Jesus Christus. Wanneer ons die volle rykdom van die lewe in Christus volledig sal beerf. En die nagmaal sal ons daaraan herinner en ons daarvoor versterk. Dat alles net genade is en geen verdienste van ons kant nie. Dat ons net moet glo, maar dat hierdie genade en hierdie geloof ook ons lewens verander. Ja, en totdat ons eendag in die nuwe Jerusalem aansit aan die bruilofsmaal van die Lam, kan ons nou al deel in die volheid en die oorvloed van die lewe in Christus, deur dankbaar voor God te lewe. Mag die Here ons elkeen lei in hierdie week van voorbereiding, om al hierdie dinge te besef, om dit dankbaar te glo en te aanvaar. Mag hy dan ook met die nagmaal ons in die geloof versterk, en elke dag, sodat ons elke dag ons dankbaarheid met die daad sal bewys. Amen.
Kom ons dank saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons dank U dat ons opnuut weer die blye evangelie kon hoor van redding deur Christus alleen, deur genade alleen, deur geloof alleen. Ons bid Here dat hierdie dinge nie net vir ons interessante wetenswaardighede sal wees nie, maar dat U daardeur, deur hierdie evangelie, ons lewens sal verander, dat ons elke dag dankbaar voor U sal lewe. Ja, ons bid in hierdie tyd van voorbereiding, dat U ons aan hierdie dinge sal herinner, deur U Heilige Gees. Dat ons volgende Sondag ook van die tafel sal opstaan, met 'n nuwe voorneme, om dankbaar voor U te lewe, om ons hele lewe as 'n dankoffer aan U toe te wy. Uit onsself is ons nie daartoe in staat nie. U alleen kan dit bewerk, deur U woord en U Gees. En daarom pleit ons by U daarvoor. In Jesus Christus se naam. Amen. Ons gee nou geleentheid vir die liefdesgawes, daarna sal ek die slotsang aankondig. Liefdes, ons slotsang is Skrifbereiding 24. Ons sing vers 1, 2 en 3. In vers 3, tot roem en prys van Gods genade, die grond van ons behoudenis, sing ons nou van sy reddingsdade, in hom wat die geliefde is. Uit hom in wie ons nou weer vry is van skuld, deur sy verlossingsbloed, in hom in wie die heil berei is, kom seën stroom ons tegemoet. Skrifbereiding 24 vers 1, 2 en 3, dan bly ons staan vir die seën van die Here. Die
Die genade van Jesus Christus ons Here, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is met u en bly met u. Amen.